Ek is Jannie, muziek van die Mossel by Advertiser. Vragmotor-sleepwa het gisteraand op die oproet met een tractor 4 net na die N1 omgeslaan nadat die trok vermoedelijk lipmes het en die bestuurder probeer beheer terugkry oor die sleepwa. Na die groot geraas kwart voor 11 gisteraand 28 Oktober toe die sleepwa sy vrag verloor het, het inwoners van Powertown kom hand by sit om die dennisstompe uit die sleepwa uit te verwyder. Provinciale verkeer, die groot brak politie en die brandweer was vinnig goed in die hulp en luchtige bestuurde van die vragmotor het vinnig die sleepbaar weer op sy voete getel. Daarna het die vragmotor bestuurde dan die eenvale in die pad verwijder en die brandweer die pad weer skoon gemaak. Die vragmotor bestuurde sy passasier op die pad aan doorgeskoot. Mosselbaai brand en redding en daarna het pad skoon gemaak. Die vragmotor sleepwa kon echter nie verder gaan nie en is net na die afrit gelaat. Jannie, die plessis, Mosselbaai, het betuig.